Lees uit Jeremia hoofstuk 1. Ek gaan 'n paar verse lees. Roeping van Jeremia om profeet te wees, sy eerste gesigte. Die woorde van Jeremia, die seun van Hilkia, die priesters wat in Anatot in die land Benjamin was. Dat die woord van die Here gekom het in die dae van Joshua, die seun van Amon, koning van Juda, in die 13de jaar van sy regering. En gekom het in die dae van Jojakim, die seun van Joshua, die koning van Juda, tot die einde van die 11de jare van Sedekia, die seun van Joshua, die koning van Juda, totdat Jerusalem ontvolk is in die 5de maand. Die woord van die Here het dan tot my gekom en gesê: Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het ek jou geken. En voordat jy uit die liggaam voortgekom het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. Toe het ek gesê: Ag Here, Here, voorwaar ek kan nie praat nie want ek is jonk. Maar die Here het vir my gesê: Moenie sê ek is jonk nie, want na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan. En wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. Wees vir niks bevrees nie, want ek is met jou om uit te red, spreek die Here van die leerskare. Die naam van die Here en die woord van die Here bly tot in ewigheid. Amen. Ek gaan vir ons Suster Ashley vra om die woord van die Here te kom seën. Just to ask God to bless His word. Let's close our eyes. Father God, I come to you in the name of Jesus. Father God, I bring your word forth to us, Father God. I ask that you will open our ears to hear and open our eyes to see, Father God, so that we can receive your word and to bless others and to encourage others in Jesus' name. Amen. Amen. Nou, Jeremia die profeet is gebore in Anatot, is 'n klein dorpie so 3 myl noordoos van Jerusalem. Hy kom uit 'n priesterlike familie uit, want sy pa, Hilkia, was 'n priester gewees. Hy begin sy lewe as profeet, sê die Bybel, in die 13de jaar van koning Joshua se regering. Kom ek sê vir u, tyd toe Jeremia begin profeteer in die 13de jaar van koning Joshua, was Juda onrustig, was Juda onstuimig, was daar in Juda 'n onbestendigheid. Met ander woorde, Joshua kom in 'n tyd toe dinge in Juda deurmekaar is. As in die inwoners van Juda het nie meer die lewende God aanbid nie. Hulle het nou afgode het aanbid. Hulle het Baal aanbid. Hulle het Ashera aanbid. Hulle het Molech aanbid. Met ander woorde, hulle het weggekeer van God af. Hulle het God verlaat. Hulle het die verband wat hulle met God gesluit het hulle verbreek en hulle doen nou dinge wat nie reg is in die oë van God nie. Hulle kom heeltemal in teenstand met God se gebod. In Eksodus 20 vers 3, You shall have no other gods before me. You shall have no other gods before me. In woorde, Juda het met God 'n verband gesluit, dat God hulle God is, en dat hulle nooit agter vreemde gode sou aangaan nie. Maar hulle die verbond verbreek, en hulle gaan agter die gode van Baal aan. Hulle gaan en hulle maak vir hulle tempels of altare, waar hulle die afgode gedien het, en hulle verbreek die belofte van God. Dit wat God vir hulle gesê het,
dat hulle geen ander gode mag dien nie. Jeremia spreek dit uit ook vir ons in vers 13, Jeremia 2 vers 13, want my volk het 2 verkeerde dinge gedoen. My die fontein van lewende water het hulle verlaat om vir hulle reënbakke uit te koop, gebarste reënbakke wat geen water gehou het nie. So hulle beweeg weg van God af. Nie net dit nie, daar kom iets en die Here is baie sterk daarteen, dat hulle die armes en die weduwees uitgebuit het. Hulle kom en hulle neem van die armes wat nie hulle sin was nie. Hulle kom en neem van die armes en die weduwees wat al klaar so min gehad het. En God het dit gesien as 'n ewel in sy oë, want hulle was nie veronderstel om te neem van die armes en van die weduwees nie. Die priesters wat veronderstel is om vir die volk leiding te gee, selfs hulle is besig om vreemde dinge te doen. God het hulle geplaas daar om die volk te lei, om die volk te neem waar die Here wil hê hy moet hulle neem, maar hulle doen dit nie. En die volk is dus in 'n baie benarde toestand. Hulle is ver van God af. Hulle aanbid ander vreemde gode. En toe God dit sien God die nodigheid dat hy 'n profeet moet roep. Dat hy 'n profeet moet salf afsonder om met hierdie hardnekkige, hardkoppige volk te praat en vir hulle te vermaan dat God nie gelukkig is met hoe hulle lewe nie. Dat God nie gelukkig is met wat hulle doen nie. Dat hulle teen God se weë aangaan. En dat God kom dan en hy roep vir Jeremia om hulle te vertel, om hulle te vermaan dat hulle moet terugkom. Laat my dink aan Jonah. Jonah was ook gestuur na Nineve toe. Maar toe Jonah sien hoe moeilik dit daar gaan en hy vrees vir sy lewe, gaan hy na ander pad toe. Gaan hy na Tarsus toe waar God hom nie heen gestuur het nie. En hierdie Juda is in dieselfde toestand. In dieselfde toestand. En nou kom God en hy roep vir Jeremia om die volk weer terug te bring na die God wat hulle geken het. God is 'n jaloerse God, nie man. God wil alleen aanbid word. God wil nie hê dat ons enige ander gode aanbid nie. God wil nie hê dat ons dinge moet doen wat teen sy wil is nie. God wil hê dat ons na hom toe moet terugkeer, omdat hy 'n God is wat heilig is. God is 'n God van heilig man, en jy kan nooit op 2 gedagtes staan nie. Jy kan nie die een voet in die wêreld hê en die een voet by God nie. Nee, hy wil hê jy moet jou ten volle aan hom oorgee. En baie gaan miskien vir my sê vanoggend, pastoor, maar ons dien nie Baal nie. Pastoor, ons aanbid nie afgode nie. Maar dit wat jy doen, dit is wat veroorsaak dat jy nie jou ten volle aan God kan oorgee nie. God is jaloers, pa. God wil hê jy moet net hom dien en niemand anders nie. Daai wêreldse goed wat ons weghou van God af, daai wêreldse goed wat veroorsaak dat ons nie ten volle ons kan oorgee aan God nie. God wil nie hê dat ons dit moet aanbid nie, maar dat ons hom moet aanbid in waarheid en gees. Dat ons moet terugkeer en God weer dien soos hy wil hê ons hom moet dien. Jeremia kom in 'n moeilike tydperk in, 'n tydperk waar daar moeilikheid is. En God kom nou en hy roep vir Jeremia en sê vir hom, gaan praat met die hardnekkige volk, gaan praat met hulle en sê vir hulle dat hulle moet terugkom, dat hulle moet terugkeer na die God van Abraham, Isak en Jakob. Vers 4, en vir my is Jeremia's roeping so besonder, juis omdat God geweet het wat Jeremia sou moes deurmaak. Daarom kom God
en hy roep vir Jeremia op 'n besondere manier. Vers 4 sê vir ons, die woord van die Here het dan tot my gekom en vir my gesê. Ander woorde, God kom en hy praat self met Jeremia. God kom en met sy woord openbaar hy aan Jeremia wat hy wil hê Jeremia moet doen, wat Jeremia moet spreek, wat Jeremia moet sê. God se woord openbaar aan hom wat hy moet doen. Jeremia sê ek is jonk. God sê nee, ek het jou geroep en ek wil jou gebruik. So Jeremia se roeping kom van God self as 'n profeet, toe God aan hom sy woord openbaar het. Wanneer ons vandag kyk, geliefdes, dan sien ons daar so baie mense wat sê dat hulle geroep is. Sien daar so baie mense wat sê dat God hulle geroep het. Soms wonder 'n mens of hulle werklik deur God geroep is. Want jy sien, soms dan gaan die manne agter die titels aan. Soms gaan hulle aan die fame of hoe famous hulle gaan word. En dit lok hulle na die roeping. Maar jy kan nie in God se roeping staan as hy jou nie self geroep het nie. En ek wil vanoggend praat met ons. Ek wil vanoggend praat met ons geliefdes, want God se stem praat nog steeds met mense. God se stem het nog nie stil geword nie. En soos met Jeremia roep hy nog mense om hom te dien, om vir hom te werk, om as 'n profeet vir hom op te tree. Jeremia 1 vers 5, en ek dink dis die gedeelte wat ons so baie ken. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Ander woorde, God sê vir Jeremia, Jeremia, nog voor jy gevorm was, voor konsepsie, jy het nog eers bestaan nie, toe ken ek jou al. Jy moes nog gebore word, jy moes nog gevorm word, maar ek ken jou voordat jy gevorm is. Het is wonderlik om te weet dat God alwetend is. Het is wonderlik om te weet dat God die toekoms ken en dat hy weet wie hy nodig het om sy woord te kan verkondig. God is 'n groot God, man. Hy sien Jeremia het nie eens bestaan nie. Jeremia se ouers het seker nog eers gedink daaraan om 'n kind voor te bring nie, maar God ken hom alreeds voor hy gevorm was. Ken God hom. Dit was nou ironies, Roekos, dat God hom ken nog voor hy gevorm is. Nie gebore is nie, gevorm is. Want 'n mens ken net iemand wanneer jy met hom 'n verhouding het. Stem jy saam met my? Ek kan nie sê ek ken die ou die, maar ek en hy het nie 'n verhouding nie. Of ons het hier 'n pad saam geloop nie. Maar Jeremia is nog eers gevorm nie. En God ken hom al klaar. God weet wie hy is. En God wil hom dan juis gebruik. Voordat hy gevorm is, kom God. En God roep vir Jeremia om sy knegt te wees. God roep hom om sy knegt te wees. God het planne vir sy lewe lang voor sy gebore word. Voor hy 'n werklikheid geword het, het God planne vir Jeremia. En vir my is dit so belangrik, jy sien wat ek hier leer is dat ons kan niks vir God wegsteek nie, Suster Julie. God ken hom man voor hy gevorm was. God weet wat met hom gaan gebeur in die toekoms. So God het sy ingaan en God het sy uitgang, het God geken voordat hy gevorm is. Net so ken God, ek en jy ook vandag. God weet wat ons meemaak, maar Doris, God weet waar ons gaan.
Maar God ken ook die dinge in ons lewe wat nie reg is met hom nie. God ken dit ook. En vanoggend kom hy, soos wat hy Jeremia gebruik het, kom hy en hy gebruik my om jou te vra om terug te keer van die verkeerde weë en om te dien in gees en in waarheid. Ek het jou geken, sê God, wat beteken hy het met hom verhouding gehad. In Exodus 33:12 kom God en hy roep vir Moses by die naam en hy sê vir hom dat hy ken hom by sy naam. Hy kom en hy is met Moses in aangesig tot aangesig. Wanneer hy sê hy ken vir Moses, dan beteken dit dat hy 'n verhouding, 'n diep innige verhouding met hom het. So wanneer jy God ken, beteken dit dat jy het 'n relationship met God. Jy het 'n verhouding met hom. As jy in Christendom gaan hoor, hulle sê altyd, as jy Christen wil wees, moet jy God volg. Maar wat dit werklik beteken is om in 'n verhouding met Jesus Christus te wees. 'n Intieme verhouding met hom te kan wees. Ek sien, wanneer 'n mens lief is vir iemand, dan is hy bereid om die wêreld vir daai persoon te gee. Wanneer jy lief is vir iemand, dan gaan jy probeer om nooit daai persoon seer te maak nie. Jy gaan altyd probeer om daai persoon te behaag. En dit is wat God wil hê ons moet doen. Dat ons hom moet liefhet, dat ons moet doen wat van hom verwag word en dat ons hom nie moet teleurstel nie. Die Bybel sê het hom geken voor hy gevorm is. En dan vers 5, voor hy die liggaam voortgekom het, het hy hom geheilig. Ander woorde, terwyl hy nog in sy ma se liggaam was, kom God en hy heilig hom. Engels sê dit so mooi, he consecrated him. He set him apart for the assignment that he had for Jeremiah. So hy sit om een kant, want hy wil hom roep tot die profetiese office. Jesaja kom en God praat met hom deur sy woord en hy sê vir hom, hy wil hom roep, hy wil hom afsonder, want hy het hom geken, hy wil hom regmaak vir die taak wat op hom rus. Ek het altyd gevra, coach, die taak van 'n profeet, deesdae kry ons, werk ons mos met die vyfvoudige bediening, apostels, leraars, en die profeet het altyd vir my uitgestaan. Ek wil altyd weet, wat is die taak van 'n profeet? Die Bybel is duidelik wanneer hy sê die profeet die mondstuk van God is. Profeet is die mondstuk van God. Hy praat namens God. Aan die woorde, God gebruik hom om 'n boodskap aan sy volk oor te dra. En dit is wat die profetiese bediening is. En wanneer God vir Jesaja roep, vir Jeremia roep, en sê vir hom, dat hy moet gaan na Juda, en hy moet gaan praat met die hardnekkige volk, en hy moet vir hulle sê, hulle moet terugkom na hom toe, wat hulle God is. En weet jy wat vir my so interessant is, of wat verskeurend is die feit dat Jeremia gegaan het na hulle toe Madoris. Hy het vir hulle gaan sê wat God sê, dat hulle die afgode moes los. En weet jy wat gebeur? Daai hardkoppige volk besluit dat hulle nie na God gaan luister nie. Hulle besluit hulle gaan aangaan met hulle lewe soos wat hulle maar wil doen. Hulle besluit dat hulle die afgode liewer wil aanbid en dien as die lewende God. Hulle was hardkoppig. Ek sien God is 'n liefdevolle God. God is 'n verdraagsame God. Maar God is ook 'n God wat tot 'n punt kan kom wanneer hy nie meer kan nie. Hy sê vir Jeremia, gaan sê vir hulle,
dat ek hulle in die hand gaan plaas van die Babyloniërs. God gee vir Babel die oorwinning oor Juda, omdat hy wil hê hulle moet sien dat hy God is. En weet jy wat gebeur? Babelse mense kom, Babelse soldate, en hulle verslaan Jerusalem man. Hulle kom en hulle neem die tempel oor, en hulle word slawe in 'n vreemde land. Vir 70 jaar moes hulle bly daar, totdat God hulle weer uit ballingskap uit geneem het. So moenie dink dat God is net geduldig nie. God se geduld raak ook op. God se geduld raak ook op. En as 'n woord wat sê, vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewendige God. Vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God. God straf hulle man. God verwoes Jerusalem. Hulle het eers 'n plek van aanbidding gehad in Babel nie. En hulle het swaar gekry in Babel, omdat hulle ongehoorsaam was teenoor God. Moenie jou hart verhard nie man. Moenie hardkoppig wees nie man. Moenie hardkoppig, moenie teen die prikkels skop nie man. Kom dat jy jou verhouding met God kan regmaak, dat jy wegkom van daai Baalse profete en verkeerde dinge wat jy besig is om te doen. Want as jy dit nou doen nie, wil ek nie weet wat met jou gaan gebeur as God sy toorn ontvlam teenoor jou nie. Kom nou, sê die Bybel, dit is die regte tyd om met die Here reg te maak. Laat ons kom en laat ons saam met hom die Here loof en prys. Vers 13, die kokende pot wat uit die noorde afkyk, dit is die Babyloniese magte wat hulle oorwin het en wat hulle vir 70 jaar in ballingskap in Babel gehou het. God het hulle gestraf. Ons sê mos altyd God is 'n liefdevolle God, maar God se toorn raak ook op wanneer ons aanhoudend hardkoppig en hardnekkig is. God se liefde is nie soos my liefde nie, Pieter. God se liefde is nie soos myne nie. Want jy sien, terwyl hulle swaar gekry het in Babel, terwyl dit met hulle moeilik was, het God nie sy kinders afgeskryf nie. God skryf nooit sy kinders, skryf hy af nie. Hy skryf in Jeremia, hy sê, as sal 'n tyd kom wanneer hulle weer sal uitkom, en dat hy weer die verbond wat hulle gebreek het, dat hy dit gaan herstel. Maar die keer gaan die verbond nie op klippe geskryf word nie, maar dit gaan in die harte van die kinders van die Here, gaan hierdie verbond wees. So God wil hê man, dat ons met hom 'n verbond sluit, dat ons met hom gemeenskap kry, dat ons met hom 'n verhouding bou, sodat ons naby hom kan wees, sodat ons naby hom kan wees. Iets wat my veral ontstel het, en hiermee gaan ek afsluit, is die feit dat wanneer 'n mens na die vers kyk van Jeremia, waar God sê, ek het jou geken voordat jy gevorm is. Wanneer 'n mens na daai verse kyk, dan lyk dit asof dis 'n teorie, hulle noem dit predestination. Al wat dit sê is dat sommige mense, soos dit dan, die is gekies om hemel toe te gaan, en ander mense is gekies om hel toe te gaan. Maar kom ek sê vir jou, dit is 'n teorie uit die put van die hel uit. Want God het elkeen van ons 'n wil gegee om te besluit of ons hom wil aanneem en of ons hom nie wil aanneem nie. So daar's nie so 'n ding soos predestination nie man. Dit is wanneer jy nie wil oorgee aan God en hom dien nie, dit is wanneer jy op pad is hel toe, na 'n ewige verderf toe. Mag God gee dat ons nooit van hom af weg sal gaan nie. Pieter, ek wil hê wanneer jy daar eendag daarbo by die meester uitkom, en dan soek jy vir pastoorie, waar is pastoor dan? Moes hy ook dan nie
hier saam met my gewees het nie. Pastoor het dan so mooi gepreek, hoekom is hy nie saam met ons vandag nie? Dit is omdat jy die wil van die Here moet doen en die Here moet volg. Of die ou die soek myabo, hy kry my nie. Wat beteken ek is daar in die put van vuur besig om te lei. Mag God ons help dat ons almal wanneer die Here kom saam met hom sal gaan. Dat ons die losgoedjies aflos en dat ons hom dien in gees en in waarheid. En wanneer hy die dag kom, hulle het nou die dag gesê, Dolly, die Here gaan kom die 23ste of die 24ste. Ek weet nie julle dit gelees nie. Het hulle gesê op sosiale media, by een bijeenkoms dat ek was, het een van die pastore ook gesê, die Here kom die 23ste en die 24ste. En ek het vir hulle gesê, niemand weet wanneer hy gaan kom nie. Nie eers die engele in die hemele weet wanneer hy gaan kom nie, maar hy kom soos 'n dief in die nag. Jy verwag hy ou moet kom nie. Jy weet nie wanneer kom hy nie, maar hy kom soos 'n dief in die nag. Laat ons reg kry. Laat ons die Here dien, man, en laat ons afwagtend is op sy koms. Ek wil saam met hom gaan. Ek weet hy wil u saam met hom wees nie. Maar ek wil saam gaan na my meester toe, na die plek wat hy vir my voorberei het. Engelse vertaling Coach sê, is gone to prepare a mansion for me. Afrikaans praat maar net van 'n woning wat nie met hande gemaak is nie. Maar daar sal dit nie wonderlik wees as ek daar in die strate van goud stap en ek sien hier staan my mansion nie. En hier gaan ek wees vir altyd en vir altyd. Geen dood, geen siekte, geen teëspoed nie. Ek het nou die een keer gepreek, toe sê ek, as jy checkers daarbo nie, Rukus, want God gaan self aan ons voorsien. So ons hoef nie maar checkers toe te gaan nie. Mag God ons help, man, mag God ons genade gee, en mag God gee dat wanneer ons oë toemaak, en ons boontoe gaan, dat ons gaan om hom te ontmoet. En as hy nog gekom het nie, en ek gaan voor julle, ek gaan wag vir die dag, wanneer julle ook gaan kom, sodat ons weer verenig sal word. Kom ons sluit ons oë. Here, hy roep Jeremia op 'n moeilike tyd, tyd van onbestendigheid, 'n tydperk wat die kinders van die Here ver weg van hom gedwaal het. Maar hy spreek die kinders toe en sê vir hulle dat hulle alleen moet aanbid en hy alleen moet dien. Here, ek kom vanoggend en ek wil Trinity Worship Center aan die voorlê. Here, jy ken elkeen van ons, soos ons hier staan, Here, soos ons sit vanoggend. Here, ek wil bid, wil jy kom, en as daar dinge is wat ons kan keer om by uit te kom, dat ons daar reg maak, Here, en dat ons daai intieme verhouding saam met U sal hê. Ons wil almal na U toe gaan, Here. Daarom pleit ons, Here, skenk ons genade en weet met ons. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.